Jammer, ek is nou so 'n bietjie op nee. Wat sit nou? Waarvoor is dit nou? Wat is hier nou? Hoe lyk dit daar? Mag ek nie vir jou soen gee nie? Hoekom so skielik? Hm? Ek sien jou oogies blink vir my. Hm? Dis hoekom jy nooit so oud en lelik raak nie. Oh, Maar in elk geval, ek weet jy's 'n seemeisie. Nee, 'n meisie vir die see. Ja. In elk geval, dis waarvoor die soen is. Gisteraand, Wat van gisteraand? wat gisteraand gebeur? Wat het gisteraand Jy gebeur? lyk my jy sê nou al die hele tyd dankie. Wat ek jou see toe gevat het. Hm, gaan my maar weer vat. Ja, maar ek wil jou matroos wees. Oh, In elk geval, jy kry mos jou see liewer, see me, hoe? See, mense wat hou van die see. Mm. Dan kry jy weer ou wat niks geplaas oor die see nie. Hy wil in die Karoo wees. Dit is amper so of dit in hulle Bloed in hulle gene is. hulle are, ja, of hulle hou weer van die Karoo. Ag, al ry hulle net daai ou stofpad. Ag, ek doen nie dit in my ryding nie, maar in elk geval. Dan kry jy mos nou weer mos jou woestynmens. Hulle hou nou van die belyninge van die sandduine. Die Kalahari en Ja, jou Kalahari mense en jou ja, so en nog 'n plek wat ek jy van hou van is hy bos daar by Knysna, wat is hy plek? Nature's Valley. Nature's Valley, hy mooi bos daar. Die apies is net so gruwelik daar. So. Ek staan nog so by log cabin se wat jy by die reëling, Ah, ja. die voordeur van die cabin is net 2 tree agter my. Al wat ek net sien is toe kom hy aap uit die plek uit Toe was ek klaar binne. met 'n piesang. In elk geval, ons praat oor die Karoo. 'n Familielid van my sê hy en sy neef en hulle twee se paas was ons nou broers. Hulle is daar in die Karoo op die oop vlak. Die neef van hom het nou ingestem om hierdie wille perd in te breek. Ek dra maar die kep, ek raak nog grys jong, o, ja, jy moet my kop kaal skree. Ek dink ons gaan op 'n date, die wat jy so fancy lyk. Nee. Die tyd van die maand nie. In elk geval, hy sien toe kanse vir die perd inbreek, maar as 'n wille meneertjie. Wat noem jy hy goed? Wat hy meganiese goed? Hy het boel simulators. Ja, lyk my jy moet met die een hand vashou en die ander hand balanseer. Ah. Maar lyk my jy wen hom nooit nie. Nee, daai goed gooi wie. En dis toe presies net wat met die neef gebeur het daai dag. Hy sê daar sien 'n bossie op hy vlak. Daar's net een Turks vy bos of boom. Ek weet nooit of dit 'n bos of 'n boom is nie. Vir my is dit meer 'n bos. Turks vy bos. Oh. Maar hy perd gaan vlieg op sy agtervoete. En hy gooi vir hom so af teen die bos. Hy sê hy hang soos 'n gekruisigde. Vasgepin. Vasgepin daar met die doringkies. Hy sê hulle het hom net so afgehaal, op sy maag agter op die bakkie neergesit. En toe moes hy sy ma en die haar suster moes toe die hele middag met twee seentjies sit. Doringkies uithaal. Die doringkies uittrek en is seer. En dis fyn doringkies. Yes.